Julle ken my nou al, ek hengel met die veertjies, ek is baie lief vir die veertjie. Die rede daarvoor is, jy kan 'n lekker sagte voer opsit, 'n groot bol opsit en nog steeds liggerig hengel. So vir die boot is dit ook vir my 'n lekker pluspunt, want ons wil groot balle uitsit om te kyk dat ons die vis hier kan kry. So kom ons doen hierdie ou, sit die voer vir jou op en dan wys ons vir jou die res van die make-up. Nou, ek het besluit vandag gaan ek bietjie met wasp hengel en die rede daarvoor is hierdie weer is bietjie koelerig. Daar's my wasp. Hierdie kant hengel ek 'n black widow. En julle het natuurlik gewonder waar's my custardpoeier, net so oomblik. Hier het ek hom gaan haal. Gina het gedink ek maak 'n grappie. Kan mos nie sonder dit nie. Ja, hy. Ah, nou skalkie so. Goed, op die boot. Nou moet ek myself bietjie pys. Yes, sy is diep hier so, hoor. Ja, hy.